Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins. Leef as prins. Laat elke dag tel. Leef as prins. Laat jou lig verskil. Okay, hier is ek nou by Wickham Park. Nou, die man is nou die eerste span afrigter by Noordskool. Krugersdorp Noord. Hoe lyk die dinge? Hoe lyk julle? Is julle reg vir die jaar? Ja, ek dink ons is reg. Ek dink ons het nog baie dinge wat ons moet verander en verbeter, maar ek dink dit gaan 'n goeie begin wees van die jaar. Ek dink dit is 'n lekker stadium wat ons gaan bereik. Maar ek dink ons mylpale en ons doelwitte is daar geset. Ons dink ons is reg. Manne vir 2026. Ek hoop hulle broeke is skoon, want Krugersdorp Noord kom, papa. Dis hy. En ek meen, is nou lekker hierso by Riebeeck om so 'n bietjie 30 Riebeeck fees hierso of die Riebeeck Randfees hierdie dinge te kom doen. Wat sê ou so aan die begin van die seisoen vir die manne? Wat is dit nou, net om aan die gang te kom of hoe doen 'n ou? Gaan nou serious stuff? Wel, as jy begin, moet jy maatstaf stel en as jou maatstaf daar is en jou pylpale en jou mylpale en jou pyle daar so is, dink ek is 'n goeie begin. So om die begin te af te skop, kan jy vir hulle sê, "Luister boys, ons leer van hierdie stapie af net verder." Dis hy. Nee. Dis hy, maar Wickham, dankie en lekker. Dankie, Ek hoop julle het 'n wonderlike dag en ek hoop Dankie, julle Kokkie. geniet die raggas. Ons Dankie. sien uit na julle. Ja nee, ons sien. Geniet hom. Dankie, Dankie. Koek, waardeer. Ek staan hier so by oom Rassie. Nou, die man is 'n groot Noordskool fan. Wat sê hom van die rugby vir die jaar? Baie goed. Se begin, maar is baie goed. Ja, hier ons gaan nou vandag hier by Riebeeck Rand gaan ons nou groot rugby sien. Daar's 'n paar spanne. Baie dankie. Sien hom uit en dan geniet dit hierso by die fees en dat die dinge aan die gang kom. Baie dankie. Ek waardeer en 'n geseënde jaar vir jou, hoor. Dankie, oom Rassie. Dankie. Okay, nou hier staan ons met 'n groot legend van 'n man. Wat is jou naam? Augustus. Augustus. Nou Ek is Augustus, die beste. hy is die beste. Nou kyk hierdie man se roomys wat hy hier het. Hy is 'n kampioen roomyseter. Kyk nou, wys bietjie daar vir die kamera hoe lekker lyk daai roomys. Kyk gou-gou daarso. Hè? Nee, die baie dat jy my nooit kan oorvat nie. Dis hy. Watter span speel jy by Noordskool? Ah, Watter span is jy by? Onder 11? Vir nee, onder 10s? Onder 10. Onder 10s. Ek sien uit na jou rugby, né? Ek hoop dit gaan goed gaan. Dankie, Gassa. Okay, hier is ons by Matt van Riebeeck Rand. Julle het hierdie fantastiese ding vandag vir almal aan mekaar gesit. Hoe lyk die dinge as julle Ja, ons het dit maar bymekaar gesit om vir die seuns maar net die geleentheid te gee. Vir dis hulle eerste dag, is hulle eerste wedstryd meeste vir die spanne. En ja, dis great talent wat ons gesien het hier so sover en ons is net excited, ja, net terug te gee vir die gemeenskap op die einde van die dag en vir die kinders 'n geleentheid te gee. Ja, Matt, maar hierdie velde lyk fantasties. Ja, ek moet sê ons staf agter die skerms werk baie hard. Die meneer sit baie effort in. En ja, sonder hulle kan dit glad nie so lyk nie. Maar Riebeeck Rand is gesond nou. Hy sit op 'n goeie plek. Ons is op 'n baie goeie plek. Ek moet sê, die gemeenskap weer eens koop baie in op ons. Ons koop in op die gemeenskap. Ja, dit is 'n skool vir die gemeenskap en dit is hoe ons dit wil hou en dit is wat ons wil doen vir die gemeenskap op die einde van die dag. Ons is baie ingestel. Dis hoekom ek heeltyd sê gemeenskap, gemeenskap, wat ons baie ingestel op die gemeenskap, sonder hulle wat ons nie dra nie, kan ons nie meer bestaan nie. Absoluut. Dit is waar die skole So ja, ons is op 'n baie goeie plek op die stadium. Ons het nou net 'n liga opgeskuif met die rugby. So ja, ons is net onder die groot honde, maar ons sien uit na die challenge en so 'n paar jaar dan wil ons die groot honde gaan aanvat. Hier kom 'n groot fees baie binnekort hierso na die skool toe. Vertel ons van daai fees. Ja, so dit is ons 30-jarige feesvieringe. So die skool het amptelik 30 geword as Riebeeck Rand. Voorheen was dit Hoërskool Riebeeck net gewees en Hoërskool Goudrand wat toe saamgesmelt het. So die skool self is baie ouer as 30 jaar. Maar ja, die fees is maar net weer eens vir die gemeenskap om in te kom, te sien hoe lyk ons fasiliteite, dit te kom geniet saam met ons en ja, net te geniet. Ek weet ons het 'n goeie derby day teen Jan Viljoen wat ons Young Guns speel. Dankie weer. Okay, so julle het nou by die, hoe het hy gesê daar by die Derby Day, ja. Derby Day, yes. So ja, ons het 'n groot derby day wat opkom teen Jan Viljoen wat ons laas jaar se, wel, hierdie jaar se eerste span gaan speel, die Young Guns gaan speel en dan die Old Boys en dis weer eens net om te geniet. Dit is nou nie om te sien wie wen en goeders nie. Maar ou wil dan so in die hoekie, wil jy dan nou weet jy van die wen. Dalk 'n oorstoot drie in beseringstyd is altyd die moeite werd, maar ja, dit is maar net vir die lekkerte daarvan. Matt, well done. Julle het 'n beautiful school, beautiful Dankie. dinge en ja, ons wens julle alle sukses. Baie dankie. Dankie. Ja, Heinrich, nou die man is nou moeg. Hy het nou net klaar 'n wedstryd geblaas hierso. Hoe het dit gegaan? Ag, dit was net 'n bietjie warm geweest, maar nee, verder het baie goed gegaan. Okay, watter wedstryd het jy geblaas nou? Ek het nou Laerskool Randfontein teen Florida geblaas. Okay, wenner? Laerskool Florida. Okay. En jy, hoe is die fiksheid begin van die seisoen? Eerste game vir die jaar, so ons vat hom maar soos hy kom. Vat die fluitjies soos hy kom. Maar geniet dit, ek gaan jou nie ophou nie. Well done, goeie game. Dankie. Nou ja, hierso by die manne van Florida. Hierdie ouens het nou game klaar gespeel, maar hulle lyk reg vir 'n tweede game. Hier is die afrigters hierso. Hoe het julle gegaan? Ja nee, net om reg te stel, ons het van Ram af. Ons het 'n bietjie Ag, van Ram, vas. ekskuus, jammer. Ons het 'n bietjie vasgeval, maar dis die begin van die seisoen, so. Dink hierdie ouens het nogal harte, want die ding is, ons speel oor 'n uur weer ons volgende game. O, julle het nog 'n Die meeste wedstryd. van die ouens, so. Okay, wonderlik. Dit gaan 'n lang lekker seisoen wees. En jy, hoe voel jy waar is die voorbereiding? Die manne fiks? Ja, die manne is fiks. Ons is bietjie geroes nog, maar soos hy sê, dit is begin van die seisoen, tweede game. Ja, ons is positief vir die seisoen. Ja. Wonderlik. En hierso is die manne, hoe is julle? Is julle manne reg? Ram? Ja meneer. Dis hy. Geef vir ons daarom nou iets dat die manne weet van Ram hierso. Is daar julle Hande. kreet? Hande. Ja, kreet. Kom maar. 1 1 2 1 2 1. Ja, sy, dankie. Hier staan ek nou by Wynand Moelman van Hoërskool Monument. Wynand, hoe lyk julle? Is julle dinge reg daar by julle? Ja nee, hier is ons vandag hier so by die laerskool kyk maar vir talent en so voort. Ek weet in die ou jare terug toe jy gespeel het, baie Randfontein seuns na ons toe gekom. So ons is besig om daai verhouding weer 'n bietjie te herstel. Te kyk na talent. Hier is baie talent uit Randfontein en dan ook koekies vir jou wat al net hier so is. Wat 'n great geleentheid wat jy vir die seuns skep en so voort. So, Absoluut. Hier's mooi rugby. Wynand, jy ken jou rugby. Geniet dit hier vanmiddag en ons gaan gevasvat daar. Dankie. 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 Hier is nou hierso in Helderkruin se change room. Nou ons vang hulle net so voor hulle die game gaan speel. Hulle speel nou Krugersdorp Noord. Nou hier staan ons, wie praat ons hiermee? Ek is Jock Breed. Ek is die waarnemende hoof van Laerskool Helderkruin. En ja, ons is baie opgewonde en dankbaar dat ons uitgenooi was op hierdie tyd. Kan nie wag om die rugby seisoen af te skop nie. Fantasties. Ja. Fantasties. En jou manne, jy's Is Eddie Du Plessis, ek is die hoofafrigter van Laerskool Helderkruin se eerste span. Okay, en julle manne is reg. Is dit voorbereiding gedoen? Voorbereiding is gedoen. Ons het 'n paar goeie graad 6 7 kwaliteit. Ja. So ons is reg om die seisoen aan te vat. Kan nie wag om te begin nie. Ja, kyk, ouens in die begin is daar 'n bietjie baroes en dinge, maar Ja. jy moet, die enigste manier is maar op 'n game te kom. Game tyd gaan vir ons sê waar ons staan vandag. Ons is baie opgewonde, baie dankie. Hoe lyk die dinge by Helderkruin? Julle manne is julle pragtige Volle skool. vaart vorentoe. Dis hy, As hy nee, gaan nie Absoluut. gaan. Ja. Dis beautiful. Almal is happy. Ons kan nie wag om die jaar, die seisoen net met almal te deel nie. Wonderlik. Ons dien die gemeenskap. Dis al. Dis al Dis hy. wat ons- Nou ek gaan nou julle twee wegskuif, want ek wil die showpiece eintlik is hierdie. Hier's die manne. Nou staan julle net so. Hierso is nog manne. Kom jy in en wys jy so van hierdie kant af. Wat is julle manne se name hierso? Ek is Louis van Wyk, Bertus. Wat is jou naam? Gaan so deur. Kom hier deur. Ratu. Daar's sy. Fian. Aiden. Leon. Kyle. Jacques. John. New. Armand. Daniel. Stoffel. Ryland. Jandra. Jy. JJ. Chad. Daar's hy manne. Is julle reg vir hierdie game? Ja! Daar's hy. Wat kan ons verwag? Oh, daar's nog 'n man. Wag, hier's nog 'n man. Evelyn. Daar's hy. Daar's die manne. Is julle manne reg vir die game? Alles reg? Ja! Daar's hy. Ken julle julle calls? Ja! En is julle fiks? Ja! Daar's hy. Gee ons so iets van Helderkruin af. Het julle 'n call of 'n ding? 2 3 Kudus. Whatever jy vir my gaan gee. Kom ons kyk wat. Kudus. Kudus. Okay, nou laat ons hoor. Jy skree. 2 3 Kudus. Daar's hy. Enjoy manne, sterkte hè. Geniet die game. Onthou, dis meer belangriker as die wen is om die game eers te geniet. Daar's hy. So ons staan hierso by Michael, hy's by Florida Laerskool betrokke. Hoe lyk die dinge daar by Laerskool Florida? Ag nee, ek dink op die oomblik gaan dit baie goed by Laerskool Florida. Ons werk hard. Ek dink alle skole het hier en daar 'n uitdaging, maar ons is positief. Ja, julle het 'n pragtige hemp. Ek moet dit vir jou meer wegspring, is baie nice. Ja. Julle rugby, julle het nou klaar gespeel vir die dag. Hoe het dit gegaan? Ja, ons is baie gelukkig. Ons het 'n baie sterk span gespeel in Laerskool Randfontein. Ons het gelukkig die wen deurgetrek. Ons werk hard met die mannetjies daar by ons. Ons bou 'n mooi span. Ons sien nou Muldersdrift speel. Hulle is ons grootste uitdaging in die liga, maar ons gaan hard werk. Ja. Wie is almal in julle liga nou min of meer? Dis al net so 'n paar skole. Ja, so Protea Rif, Muldersdrift is in ons liga, Dagbreek en Fogville. Hulle is maar die groot name. That doesn't get easier. Nee, daar's nie 'n maklike game in daai liga. Ja, dankie dat jy gesels het en ja, voorspoed vir julle in die jaar wat vir julle gebeur en ek hoop alles sal goed gaan. Ja, en vir julle ook. Ons is daar langs julle velde. Dis hy. Okay, ons is nou by jou. Wat is jou naam? Minke. Minke, ek praat maar net gewoonlik. Minke, wat is jou van? Koekemoer. Ja, weet jy, my van is ook koekemoer. Wat soek jy hier vandag? Ek gaan kyk my broer se rappie. En watter posisie speel jou boetie? 9. 9. En watter skool is hy? Noordskool. Okay. Ja, nou, maar jy's 'n baie mooi girl. Dankie dat jy hierso vandag saam met ons kuier. En ja, ek is bly dat jy my dogter is. Okay. Nou by meneer Herman, hy is die hoof by Millisdrift Laerskool. Meneer Herman, hoe lyk die dinge daar by julle? Nee, dit gaan baie goed by ons. Ons is nou net op sportgewys klaar met die atletiek en daar's nog van ons kinders wat verder deelneem en vanmiddag is ons hier by Riebeek Rand en ons is besig met hierdie vriendskaplike toernooi waar ons eerste span nou speel. So nee, dit gaan goed en ons is dankbaar vir almal se harde werk en se moeite wat hulle insit op hierdie stadium. Nee, julle het baie mooi talent hiersos. Hulle groei die seuns mooi daar uit Millisdrift Laerskool. Ja, nee, gewoonlik na Kersfees, na die Kersfees kalkoen, dan is die manne groter en hulle word swaarder en ja, hier is ook baie talentvolle seuns en oulike afrigters, so ja, ons sal sien wat die seisoen aanhou. So ek gaan stilweg vir niemand niks sê nie, maar ek kom uit Millisdrift Laerskool, so doen dit nou, dan weet ons almal dit is reg. So ek gaan so stilweg vir hulle skree sonder dat enige iemand weet. Nee, sterkte vir julle seisoen en ek hoop julle het 'n goeie pre-season na die groot liga toe en ek hoop alles gaan goed gaan. Nee, baie dankie. Dankie vir die vriendelikheid. Waardeer jou tyd. Dankie meneer. Ek gaan ons nou ja, hier is ons nou waar die regmaak gedeelte van rugby is. Wat is jou naam en wat doen julle hierso? Martinique, ons doen al die recoveries vir sê nou maar die spiere seer, dan maak ek dit nie meer seer nie. So ja, dan recover So wat doen die recovery? So daar's nou, kom ons maak 'n insident, die speler kry seer, hy kom nou af hier na jou toe. Wat is Dit jou? gaan afhang van geval tot geval. Sê nou maar nou hulle kort 'n massage of so want hulle spier spasma, dan gaan ek hulle op die boot sit om dit uit te haal of ek masseer dit uit. Sjoe. Okay, dis baie werk want jy het baie spelers wat deur die dag deurkom. Ja, veral by die atletiek. Ja. As julle nie hierso is nie, waar is julle? Ons is meeste van die tyd by Hoërskool Noordjewil. Okay. Ek is volgende week by Helderkruin en dan by Bastion. Ja. Ons gaan dit hier sal julle opsit as julle enige iemand ewen na 'n game, is nie net in 'n game nie, maar die oomblik want iemand kry seer, maar hy het môre jou hulp nodig, is jou werk nog steeds daarso. Ja. As hy, ons gaan vir jou daarso, ons sit die detail op. Dankie dat jy op die koekblik is. Alright. Dankie. Nou ja, nou het ek die absolute eer om my mede-afrigter by die skool, Krugersdorp Noord, hierso by my te hê, Stefan Oosthuizen. Daar is hy, Stefan, welkom. Dankie Koekies. Daar is hy. Hoe is die dinge? Hoe gaan dit by Noordskool? Goed, ons is besig, lekker besig. Die seuns het wys mooi talent. Maar ons kan dit lekker nog ontwikkel verder. Ja, ek dink die onder 11 is 'n baie competitive jaar vir ons. Ja, dis 'n hoër trappie. Dis nou jou trappie tussen junior en senior rugby. So dis 'n intermediêre fase basies vir hulle. So dis vir hulle daai klein seun gevoel moet afskud en begin ruggraat groei wanneer hulle nou op gaan boontoe. Ja. Daar's 'n toer wat ook nou vir ons op pad is. Dis altyd exciting vir die laities. Nee, dis exciting vir die laities en skrikwekkend vir die ouers. Dis hy. Maar ons gaan nou die manne hier ondersteun en ja, dankie dat jy op die koekblik is. Dis 'n plesier, Koekies. Dankie julle. Dankie. Staan ons nou hierso en ons kyk nou vir die Noordskool manne hierso. Manne, sê gou hallo hierso. Hallo. Hoe lyk dit hierso by die Riebeek Randfees? Dis lekker. Dis hy. Lekker boys. Ek staan hierso by Quentin Botha, Noordskool man deur en deur. Quentin, welkom. Ons is hier vandag om 'n bietjie ruggas te sien, maar jy het nou baie harder, die grys hare is nou maar daar want julle is nou deur 'n atletiekseisoen. Hoe het dit gegaan met die atletiek? Amper klaar. Daar is nog so 'n bietjie oor. Baie baie goed, Koekies. Was regtig 'n baie goeie jaar gewees. Ons kan nie kla nie. Ons atlete het regtig goed gedoen. So ons het so 12 atlete wat nou deelneem by Gauteng die 13de Maart. Maar ja, ons het 'n baie goeie jaar gehad. Baie goeie jong talent wat ook deurkom. So ons is regtig geseën. Dis wonderlik. Jy sit baie werk in en baie atletiek. Baie moeite, ja. Ja. So jy kan nou vandag kan jy so 'n bietjie eintlik net bietjie terugsit en net bietjie kyk hoe speel van my atlete. So maar ja, dit is Ja. Hoeveel jaar is jy nou al by Noordskool? 13 jaar al daarso. Dis baie lank. Maar ek hoop jy geniet die fees en sterkte en dankie dat jy op die koekblik is. Baie dankie. Dis hy, dankie. Dankie. Dis hy. So ons is hier by Dion White. Nou die manne speel rugby saam met my. Groot rugby speler. Jan, hoe is dit lekker hierso by die vandag? Ja, baie. Okay. En sê vir die mense watter posisie speel jy? Ek was 6, 7 of 8. Okay, jy hou van die flank, né? En die man like van tackle, so hy is baie gevaarlik op die tackles. Hè, die man is baie fisies. Ja, dis lekker dat jy saam met ons kuier en ek hoop jy geniet dit hierso vandag. Wat is jou naam? Carly. Ja, sy, hou jy van rugby? Hoe baie? Baie. Baie baie. Okay. En ek hoop jy geniet vandag. Watse posisie wil jy eendag speel? Die Springbokke. Wil jy vir die Springbokke speel? Jy mag maar vir hulle gaan speel. Jy's awesome, hoor. Dankie dat jy hier so saam met ons kuier. Okay. Dankie. Nou by meneer Herman, hy is die hoof by Millisdrift Laerskool. Meneer Herman, hoe lyk die dinge daar by julle? Nee, dit gaan baie goed by ons. Ons is nou net op sportgewys klaar met die atletiek en daar's nog van ons kinders wat verder deelneem en vanmiddag is ons hier by Riebeek Rand en ons is besig met hierdie vriendskaplike toernooi waar ons eerste span nou speel. So nee, dit gaan goed en ons is dankbaar vir almal se harde werk en se moeite wat hulle insit op hierdie stadium. Nee, julle het baie mooi talent hierso. Hulle groei die seuns mooi daar uit Millisdrift Laerskool. Ja, nee, gewoonlik na Kersfees, na die Kersfeeskalkoen, dan is die manne groter en hulle word swaarder en ja, hier is ook baie talentvolle seuns en oulike afrigters, so ja, ons sal sien wat die seisoen inhou. So ek gaan stilweg vir niemand niks sê nie, maar ek kom uit Millisdrift Laerskool, so doen dit nou, dan weet ons almal dit is reg. So ek gaan so stilweg vir hulle skree sonder dat enige iemand weet. Meneer, sterkte vir julle seisoen en ek hoop julle het 'n goeie pre-season na die groot liga toe en ek hoop alles gaan goed gaan. Nee, baie dankie. Dankie vir die vriendelikheid. Waardeer jou tyd. Dankie meneer. Ons nou die voorreg om saam met die Libbe Boeties hierso te wees. En ja, ons gaan nou so 'n bietjie hoor wat die manne gesê vir die mense. Wie is jy? Waar kom jy? Ek is Jaden Libbe. Kom van Hoërskool Garsfontein af. Ek is nou onder 16 en posisie? 3 stut. 3 stut en jy? Ek is Janko Libbe. Ek kom van Hoërskool Garsfontein af. Ek speel 8ste man. Onder 15. Lekker. Manne, hoe lyk julle? Is julle seisoen reg? Ek sien julle voorbereiding is groot. Julle druk deur. Ja, ons het nou Saterdag na die interhoor, want Vrydag is het ons rugbyproewe vir almal. En ja, pre-season gaan heavy goed. Ja. Span lyk sterk. Ja. Is daar baie potensiaal in julle onder 16s hierdie jaar? Baie potensiaal, baie talent en baie harde werk. Al ons spelers werk heavy hard dag op en nederig, ons altyd nederig bly. En jou kompetisie daar by julle? Almal is gereed vir die game. Ons moet 'n groot comeback maak want ons moet alles weer regmaak wat ons laas jaar foute mee gemaak het. Ja. En die manne wat jy teen gaan proewe, Joel, is daar 4 manne. Ja, almal is maar hard, almal is reg vir die game. Ja, maar jy moet maar net deurdruk in jou en 'n ou se ding doen daar. So, maar ek sien julle manne werk hard en sterkte met die proewe en sterkte met die seisoen met die Rakkas. Dankie. Dankie Senas, dankie. Baie dankie. Nou ons het hierso vir Keandre Holland. Nou die man speel vir Kreersdorp Noord Laerskool. Watter posisie speel jy? Slot. En Boetie, julle is tweeling op die veld. Daar's hy. Hoe was die game geweest? Nee, het was lekker. Lekker geweest. Hoe voel die lyf? Is jy reg vir die seisoen? Is hy seer? Hy is seer, want ek is gewoond aan weer speel nie, maar ons sal hom reg kry. Jy gaan hom reg kry en die dinge gaan groot gaan. Ja. Daar's hy. Ek sterkte met jou seisoen. Ek hoop dit gaan lekker gaan. Dankie wel. Dankie my seun. Daar's hy. Nou ja, hier het ek nou die ander boetie. Nou dis nou lekker om die tweeling nou hier langs my te gehad het. Ons sit met Leander Holland. Hoe gaan dit, Leander? Lekker. Hoe was die game geweest? Lekker. Lekker geweest. Hoe voel die lyf? Seer. Ook seer. En die fitness, is jy in die ding? Ja. Is dit reg vir die seisoen? Okay, en hoe lyk die skoolwerk, of die skoolwerk word so 'n bietjie gelos as 'n ou nou in die tyd kom met die ruggas? Is dit is goed. Onthou enige rugbyspan, hy moet reg is in die klas ook. As hy lekker, my seun, hy het hom. Ja, hier is ek by Victor. Nou hierdie man is hierso van Riebeek. Nou Victor, wat gaan hierso aan? Dis 'n wafel oom wat die verbruikerskinders gemaak het. Ja, maar kyk bietjie, bring hom bietjie in daar dat ons hierso vir die mense wys. Jy is hier by Riebeek, watter graad is jy? Graad 11. Okay, en hoe lyk die dinge vir die jaar hierso vir jou vir die skool? Alles is goed, alles is goed. Lekker. Ja. Is dit die fiksheidsplan? Hey, dis bietjie van die planne vir ons sal opmaak vir. Lekker. Jy moet hom geniet, daar's hy. Enjoy. Dankie my seun. Dankie. Ons kom vandag by U, Here, met 'n baie sterk hart, Here. Ons weet ons krag kom van U. Ons weet dat elke persoon wat hier so staan, wat hierdie trui aangetrek het, glo dat hy kan wen en hy wil wen en dat Met die krag wat U vir ons gaan gee, volgens Filippense 4 vers 13, kan ons wen. Ons het alle krag deur U. Here, ek vra asseblief dat elke persoon se brein deur U net aangeraak sal word, dat hy die beste verstand sal hê om die game te speel van sy lewe, Here. Ek vra asseblief dat U hierdie opponente sal seën, die veld waarop ons seën sal seën en mees belangrikste Unika sal seën. In U naam alleen. Amen. Amen. Kom on! Nou ja, ons is bevoorreg hierso met meneer Charles Miller van die hoof van Krugersdorp Noord Laerskool. Meneer Charles, welkom. Baie dankie, ja, Werner. Baie wonderlik, dankie. julle het 'n mooi wedstryd vandag. Die eerste is het lekker gespeel, maar het is lekker om te sien al die eerste spanne wat hier speel vandag. Ek dink is 'n wonderlike dag so in die begin van die seisoen om so geleentheid te hê waar die ouetjies bietjie kan hulle self uitleef. Ja. So na atletiekseisoen en natuurlik om ook vir die afrigters te laat sien wat se talent is daar en natuurlik die posisies om nou uit te klaar hoe die seisoen vorentoe gaan lyk. Ja. Ek dink baie mooi rugby gesien ook Ek vandag. dink daar was pragtige rugby. Die Noordskool het baie goed gedoen hierdie jaar met die atletiek. Daar's nog 'n paar atlete wat nou nog deurgaan. Ja, ons het so 12 atlete wat nou nog in die Gauteng span is wat deurgaan. Ons is baie bly daaroor, maar op 'n dag soos hierdie met die rugby, dan wil ons hulle graag op die Dan soek jy rugby. die vinnige manne Ons dat soek hy- die manne op die veld. Ja. Maar uit die aard van die saak wil ons graag hê hulle moet hulle daar ook kan uitleef. Ja, maar die skool is in 'n gesonde plek en Noordskool doen baie goed. Baie, ek dink ons is in 'n opwaartse kurwe. As ek gaan evalueer na die sportuitslae, selfs vandag as ek gaan kyk na hoe ons presteer het hier op die veld, dan dink ek is ons 'n krag vir hierdie seisoen wat Absoluut. voor lê. Ek dink Noordskool het die eerste keer in 'n baie lang ruk het hulle Helderkruin se nommer gehad vandag so. Ja, en ons werk baie hard. Ons werk baie hard van die welpies af. Ons het 'n baie sterk afrigtingspan waarvan jy ook deel is. Ja, absoluut. En wat lekker vir ons is om ook ons eksterne afrigters in te trek. Ja. En so ons gaan van krag tot krag. Ja, dis my 8ste jaar hierdie jaar by Noordskool. So dis vir my altyd lekker en dit is 'n lekker skool om saam hier te wees. So ja, ons sê vir jou baie dankie. Ja, dankie. Meneer Charles, dankie en sterkte met julle seisoen. Ek hoop Noordskool kan net van krag tot krag en dat ons meer van die kan sien. Dit is lekker om te sien. Nee, baie dankie Werner. Dankie, baie meneer. dankie vir die geleentheid. Dankie. Dankie. Nou is dit die adjunkhoof hierso van Rapportryër. Welkom hierso by uit die koekblik vanaand. Hier is ons by Randfontein. Nou ek en die man kom 'n lang pad terug en hy het my eintlik daai tyd gevang. Maar vertel die mense, waar ken jy my nou of van? En dit is nou baie interessante storie. Ek ken vir Koekies van jare gelede. Ek is nie seker ten minste al 15 jaar terug, Mossel Bay. Daar in Mossel Bay, daar by die punt is daai grotte en daar is die mooiste dassies wat nou daar staan en ons staan die dassies en bewonder. Ja. En ek onthou vir Koekies van Krugersdorp af. Hy het nogal, daar's nie soveel ouens in Krugersdorp wat sulke breë skouers het nie. Ja, dit is en dit is waar ek hom vandaan ken en toe het ons daar gestaan en gesels en ons het gesels oor die dassies. Ja, amazing. En Koekies, van daai dag af herinner ek jou of jy my aan Mossel Bay, hoor. Ja, absoluut, want ons daarby kom en ou staan daar so en jy sê vir mekaar, hoor jy, ek is van hier, ek is, o, maar ons is albei eintlik van dieselfde valley af. Jy kom van dieselfde dorp af om in 'n vreemde dorp mekaar te ontmoet weer. Ja. Kom ons gesels gou skool, hoe gaan dit daar by Rapportryër? Baie goed. Nee, dit gaan regtig baie goed. Ons werk hard met die rugby. Op die stadium, ek dink die regte uitslag het nie in ons guns geval nie, maar dis die begin van die seisoen en as jy jou kinders dalk miskien aan die einde van die seisoen as 'n beter span laat. Ja. Dis Ja, dis maar is wat, kyk, dit is maar die ouetjies se oogies trek nog toe op die eerste tackles. Hulle is nou nog sagte velletjies, so hy gaan nog optel daarso. Ja, maar julle skool is 'n pragtige skool. Ek meen ons was nou die dag daar, mooiste gronde en alles. Julle die plek is op 'n regte plek. Yes, dit is ongelooflik lekker en die ruimte wat daar is ongelooflik. Ja. Die ruimte, daar's baie fasiliteite en ons het nog 'n paar planne, ons NPO geloofsruiters wat nogal groot planne om in die toekoms 'n paar dinge in plek te sit. So ek hoop van harte ons kan dit laat geskied. Ja. Dankie dat jy op die koekblik is en dankie ek waardeer dit en sterkte met Rapportryër vir die seisoen. Dankie. Dankie julle. Nou ja, hier is 'n absolute eer hierso. Ek staan hierso met Gerard Meiburg. Dit is Riebeeck Rand se nuwe hoof nou van laas jaar af en Gerard, joh, well done. Hierdie dag was nou perfek. Ek meen dit is pragtige rugby. 8 games. Die ouetjies het mooi rugby gespeel. Vertel ons 'n bietjie hierso wat gaan aan hier by Riebeeck Rand, want hierso is dit gons hierso. Koekies, eerstens baie dankie dat jy vandaan hier by ons vandag by ons deurgebring het ook. Dit is vir my groot voorreg. Jy is 'n groot vriend van my en om hierdie dag met almal te deel is 'n groot ding vir die dorp en vir my ook. Maar weet jy Koekies, ek het 'n groot agtergrond van die laerskool af ook en ek weet wat se leemtes daar is. En veral so in die begin van 'n seisoen dan is daar 'n leemte van jy weet nog nie om jou span te kies nie. Jy weet nog nie van jy is nie seker van 'n posisie nie. Daar's miskien ouetjies wat op en af skuif van 'n tweede span af na 'n eerste span toe. En dis die guldige geleentheid om bietjie van daai goedjies uit te sorteer en om net 'n bietjie 'n match-up teen 'n ander skool en vir te voorbereiding vir die liga en vir die vriendskaplike wedstryde en party reekse waaraan die skole ook gaan deelneem. Julle het dit baie mooi gekies hierso, want die ouetjies het nogal heel mekaar gematch. Daar was een wedstryd waar die manne bietjie weggehardloop het. My ouens het min of meer mekaar 'n go gegee hier vandag. Dit was mooi gereël. Weet jy wat Koekies, nie een van hierdie wedstryde vandag plaasgevind het is skole wat teen mekaar in die liga speel nie. Almal is 'n liga op of twee ligas af en so aan ook. En so dis gaan hulle mekaar glad nie iewers in 'n liga eers kry nie. En daar's regtig 'n paar wedstryde van laer ligas wat hoërskole gewen het. En dis regtig iets besonders om dit ook te gesien het. En dit wys vir jou dat laerskool rugby is gesond oralster. En dit maak nie saak in wat se liga jy speel nie. Dis wat se effort jy in die kinders insit, die ontwikkeling wat dan wel plaasvind. Absoluut. En weet jy wat, ek moet julle krediet gee. Ek meen, ek was nou daar in die kleedkamers. Dis netjies, dis skoon. Dit is die plek is in 'n stunning kondisie. So ek dink Riebeeck-Rand is regtig in 'n baie baie mooi plek met al die fasiliteite. Ek meen, as ek nou terugkyk na hierdie velde toe, ek meen dis ongelooflik wat julle hierso reg kry. Ag Koekies, baie dankie. Ja, ek dink hierdie toe ek hier by die skool aangesit het, gesê die skool is 'n baken van hoop. Dis 'n baken van hoop vir die gemeenskap en vir die dorp ook. En mens moet hierdie skool blootstel aan almal wat daar buite ook is. En ons is op 'n opdraande kurwe met alles wat ons doen. Op die sportvlak, op alle gebiede, akademies op 'n hoë standaard, om seker te maak dat die gemeenskap die beste diens uit 'n skool uit kan kry, dat die kinders tot hulle ultimatum ontwikkel kan word. Absoluut. En weet jy wat, ek moet dit eerlik sê, jy weet, ou kyk nou, daar's nou baie groot skole in die Wesrand wat nou in die topligas speel, maar hierdie manne, julle staan nie terug nie. Dit is ongelooflik. Ek ou kan met trots na hierdie skool kyk. Dit is mooi. Gerard, ek wil 'n bietjie na jou toe terugkom en daar's 'n fees wat nou op pad is en hierdie ding wemel. Dis vertel ons bietjie wat is op die map vir die fees wat op pad is. Koekies, so 'n bietjie geskiedenis te gee. Riebeeck-Rand is 30 jaar oud. Maar Riebeeck homself is al baie ouer as dit. So daar was twee skole wat saamgesmelt het, Goudrand en Riebeeck-Rand, en dis ek gesê is 30 jaar oud hierdie jaar. So toe ons het onder ons uitgevind het daarvan, toe besluit ons nou, weet jy wat, hierdie jaar moet 'n feesjaar wees. Ons moet mense betrokke kry, ons moet oud matrikulante betrokke kry, almal wat in die gemeenskap wat wel by die skool al was. So dis sou ons op die 18de April 'n groot massa-reunie fees. En daar was altyd 'n groot derby gewees in die dorp tussen Jan Viljoen en Riebeeck. Baie groot. 'n Baie groot derby, en daar was het altyd genoem die Steel Giant Week, waar hulle al die verskeie sporte teen mekaar meegeding het ook. Okay. So op daai dag het ons al reeds met die ander skool gesels ook en al die old boys teruggekry. Ons het die young guns gekry en die eerste spanne gaan ook weer in baie jare teen mekaar speel. En so dit gaan 'n groot dag wees van rugby. Het gaan 'n groot dag wees van 'n feestelike atmosfeer. Hier gaan verskeie kunstenaars hier kom optree ook. En ons nooi almal uit om dit te kom bywoon ook. Want het gaan 'n great dag wees. Ja, ek dink 'n mens kyk nou vas in die oggend met die rugby, maar dis groot bederf in die middag en ek meen as jy ou kyk, die stalletjies wat hierdie ou en wat julle hier gaan hê, en hier gaan net soos jy sê 'n feestigheid wees. Hierdie plek gaan toe wees onder mense en dit is wonderlik om dit te sien uit Randfontein. Dit is beautiful. Nee, ag, dankie Koekies, en ons wil die gemeenskap en almal van die Wesrand betrek. Ja. Om ons skool te kom besoek en te kyk hoe mooi ons skool is en wat ons besig is om te doen hier ook. Waar kan die mense gaan kyk? Het julle 'n website vir die skool waar die ouens kan bietjie sien wat gaan gebeur hierso? Hoe kan hulle te weet waar die fees, hoe om te kyk na die fees? Hulle kan gerus ons Facebookblad dophou. Ons is besig met 'n paar dismakertjies vir die afgelope paar weke ook, maar groot dinge sal nou binne die volgende 2 weke mooi blootgestel word. Ons sien waar kaartjies beskikbaar sal wees en wat als hier gebied geword op. Maar julle het dit verskriklik bekostigbaar gemaak. So ek meen dit is die moeite werd. Die ou kan waarde vir geld kry, want ek meen dit is nie reusagtige pryse nie, dit is regtig billik en die ouens kan kom saamkuier teen 'n baie goeie prys. Ja, goedjies, ons gaan goedkoop vra, R100 per volwassene en R50 per leerder onder 6 ook. So dit is bekostigbaar op 'n Vrydag en ja, jy gaan 'n verskeie stalletjies hier wees, jy gaan 'n bietjie ietsie wees vir die keel ook, vir al die manne wat daarvan hou ook. 'n Bietjie die stadiger pad vat, ja. Die stadiger pad vat ook. En maar dit almal met weer mekaar weer kan sien. Weer mekaar weer kan sien en dis altyd lekker om mense wat jy baie jare laas gesien het weer by mekaar te kom en weer daai ou gesprekke van hoe ons teen mekaar rugby gespeel het te voer. Absoluut. En met mekaar weer 'n bietjie te gesels oor die ou dae. Ja, absoluut. Weet jy Gerard, ek gaan afsluit om vir jou te sê, ek het altyd so 'n koekblik oomblik, maar ek sal 'n klein koekblikkie maak vanaand. Ek wil net vir jou sê, ek ken jou nou as 'n goeie vriend van my en ons het saam met afrigting en alles, maar ek dink die skool is in die beste hande met jou en ek sê dit eerlik, die plek is in 'n goeie kondisie, die trots wat jy al reeds, want jy is 'n oud Randfonteiner, so die trots wat jy mee terugkom en wat jy hier vir die skool bring, ek dink Riebeeck Rand is bederf met Gerard Meiburg. Ek dink dis wonderlik, maar jy is so humble mens om jy gee meer vir die skool terug as wat jy soek nie die krediet nie. So wel gedaan, well done vir wat jy hierso aan mekaar sit en dit wat jy het, en jy het stunning personeel. Ek dink julle is in 'n goeie plek met dit. So baie baie well done met wat julle doen hierso. Ag, goedjies, dankie vir die mooi woorde. Maar watch the space. Dis hy. Kyk hierso, maak seker julle kyk. Maak seker julle kom na die fees toe en fantastiese rugby hier vandag gewees uit die Koekblik, Riebeeck Rand. Dis hy. Vertel ons jou storie.